gesê het, ek wil hê jy moet 'n wilsbesluit maak, sê Here, dit wat u vanmôre deur u diensknegt aan ons gaan bring, gaan ek absorbeer. Ek gaan my ore oopmaak. Nie, Here, maak u my ore oop nie. Nee, Here, ek maak my ore oop om te hoor. Ek maak my hart oop om te ontvang. Want in die begin was die woord. Die woord was by God. En die woord was God. So wat gaan ons vanmôre doen? Ons gaan in die woord indelf. Ons gaan in God indelf. Ons gaan vir hom vanmôre sê, Here, hier is ek. Ek is gereed om te hoor. Ek is gereed om te ontvang. En dan is ek gereed om te doen wat u wil hê ek moet doen. Is dit reg so? Is u met my? Is u saam met my? Ek gaan nie vanmôre preek nie. Ek gaan net die woord breek en vir u bring. En ek wil u met u 'n pad stap. Dat wanneer u vanmôre hier uitstap, dat jy nooit, maar ooit weer dieselfde kan en gaan wees nie. Want daar gaan iets binne in jou binneste ontketen, iets wat ons so gereeld doen, met ander woorde met die nagmaal, daar soveel verborgenhede hierin vervat, dat ons nie by die bodem van alles sal uitkom nie, maar ek gaan my bes probeer, met die Heilige Gees, om vir u vanmôre 'n stukkie oop te breek, wat u moontlik nie voorheen geweet het nie. En wat jou hele lewe en jou hele uitkyk gaan en sal verander. Ons is besig om te praat oor die koninkryk van God. Laasweek het Dion gepraat dat ons 'n sagte hart moet hê. Die koninkryk van God. Jesus se eerste boodskap is, ek het weer gaan opsoek daar in in Markus 1, vers 15 sê, en Jesus sê, die tyd is vervul, die koninkryk van God het naby gekom, bekeer julle en glo die evangelie. Die koninkryk van God het naby gekom. Koninkryk is heerskappy. Met ander woorde, Jesus sê die heerskappy van God het naby aan julle gekom. Maar is naby goed genoeg? Dis die vraag wat ek myself vra. As die koninkryk, as die heerskappy, as die krag en die autoriteit van God net naby my is dit werklik goed genoeg? Toe gaan lees ek so 'n bietjie verder. En ek gaan na net die volgende boek toe, Dr. Lukas. Lukas 17, vers 21. Sê Jesus, hulle sal nie sê, kyk hier of kyk daar nie, want die koninkryk van God is binne in julle. Kan u die verskil sien? Naby is nie goed genoeg nie. Binne-in. Vat net so aan jou bors. En sê, die koninkryk van God is binne in my. En wanneer hierdie waarheid vir jou geopenbaar word, en jy hierdie waarheid snap, en hierdie waarheid vir jou alles word, dan het jy al die antwoorde wat jy moet hê. Want die heerskappy van God is binne in my. Koninkryk beteken heerskappy.
God se autoriteit, God se gesag, God se mag en God se krag is waar. Ek kan nie hoor nie. Jy moet dit sê asof jy dit glo. Waar is dit? Is binne in my. Sê vir die persoon langs jou, jy gaan my nooit weer dieselfde sien nie. En ek gaan met ander oë na jou kyk. Want ek gaan kyk om te sien die God binne in jou, die heerskappy. En wanneer ons hierdie besef het, dan kan ek nie meer doen wat ek wil nie. Dan kan ek nie meer gaan waar ek wil gaan nie. Want ek is nie meer in beheer nie. En wanneer ek nie meer in beheer is nie, is God in beheer. Daar's baie mense wat ook nie in beheer is nie, maar 'n ander gees is in hulle wat in beheer. Ons kan dit in die wêreld sien, die wêreld is verwronge, die wêreld is deurmekaar, die wêreld het geen meer normes nie. En ek wil dit vanmôre saambring, en dit wat ons moontlik nie verstaan het, wat hierdie tafel vir ons beteken nie. Jesus sê, as jy nie my vlees eet, en my bloed drink, het jy geen deel aan my nie. Dis sy verbond. Hoekom het hy dan ook gesê, so dikwels as julle by mekaar kom, moet julle my vlees eet, en moet julle my bloed drink? Het jy al ooit gewonder? Want hy wil, jy moet dit altyd onthou. Hy is nie ver nie. Het jy al gebid en voel, ek bid teen die plafon vas, ek kry nie 'n deurbraak nie? Moenie dit die duiwel vir jou lieg nie. God is nie ander kan die plafon nie, hy is hier. En somtyds net daai skietgebed, daai sagte uitroep. Ek dink aan Hanna. Hanna het gekom en sy gebid en net haar mond het geprewel, net haar mond het beweeg. En Eli, hierdie vrou moet dronk wees. Wat soek sy in die tempel? Maar die binnekant haar het iets geroep en God het dit raak gesien. Toe Jesus die nagmaal ingestel het en hy het sy brood gebreek en gesê, dis my liggaam wat vir julle gebreek word, en het dit aan sy disippels gegee. En toe die beker vat en sê, dis my bloed wat vir julle uitgestort is, het hulle iets besef wat ons nie vandag besef nie. Hulle het dit as algemeen aangeneem. Het opgelet, die disippels het nie baie oor die nagmaal gepraat nie. Het jy al ooit gewonder, hoekom nie? Want hulle het 100% besef en geweet wat dit beteken. Reg oor die wêreld, voordat Jesus dit ingestel het, was daar bloedverbonde in elke taal, elke gemeenskap reg oor die wêreld, was daar bloedverbonde gesluit. En hulle het dit verstaan. Hulle het dit verstaan toe Jesus hierdie bloedverbond tussen hom en hulle gesluit het. Ek wil dus vir u verduidelik en probeer beskryf. Toe Livingstone hier in Afrika opgegaan het en 'n paar jaar daarna het Stanley op pad om hom te soek,
om die evangelie aan hierdie mense in Afrika te bedien. Het Stanley, terwyl hy ry, het hy met 'n stam teëgekom wat baie groot en sterk was. En hulle kon hom oorweldig. Waar Stanley en sy mense gaan, moes hulle 24 uur, moes hy wagte uitsit om na hulle goed om te sien, want hulle goed was gesteel, en hulle is beroof. Toe kom daar 'n jong swart man na Stanley toe sê, maar hoekom sluit jy nie 'n bloedverbond met die kaptein van die stam nie? Stanley vra hom, maar wat gaan dit beteken? Wat gaan dit my baat? Sê die jong man, wanneer jy 'n bloedverbond met die hoof, met die kaptein sluit, dit beteken, alles wat die kaptein het, is joune, wanneer jy dit nodig het. Maar daar is onderhandelinge wat moet plaasvind. Daar is geskenke wat uitgeruil moet word. Daar's 'n boom wat geplant moet word. En al hierdie dinge, en Stan het lank oor het hy geworstel, en uiteindelik het hy en die kaptein by mekaar uitgekom, en het hulle begin om onderhandelinge te tref met mekaar. En dit kom op die punt om geskenke uit te ruil, toe sê die kaptein vir Stanley, ek soek daai witbok wat jy het. Stanley sê, dis onmoontlik, ek kan nie hierdie witbok vir jou gee nie. Want sien, hy was nie gesond nie, en hierdie witbok se melk is al wat hom feitelik aan die lewe gehou het. Hoe kan ek dit wat my aan die lewe hou vir jou gee? En na lang onderhandelinge en gepraat het Stanley uiteindelik toegegee en gesê, nou maar goed, ek sal die witbok vir jou gee. En toe die witbok vir hom gee, toe gee hierdie kaptein vir Stanley 'n koperspies, 'n 2 meter koper gedraaide spies gee hom. En Stanley sê, hy sê, ek dink ek het 'n raw deal hier gestryk. Maar wat Stanley nie geweet het nie, oral waar hy gaan, met hierdie spies in sy hand, buig die mense voor hom. Want hy die gesag van die kaptein. En Stanley besef, hier is iets in my hand, wat my mag gee, wat my laat heers, asof ek die kaptein is. En toe kom hulle verder, geskenke is uitgeruil, toe roep die kaptein een van sy seuns, en hy kom na hom toe sê, en hy roep die priester, en Stanley moes een van sy jong manne gee. En wat doen hy? Hulle sny op die pols. Daar's 'n beker met wyn, en hulle drup van hierdie jong man van die kaptein, drup bloed in die beker. Stanley se jong man word ook gesny, en van sy bloed word ook in die beker gedrup. En die priester roer dit, en hy gee vir Stanley se jongman, en hy drink die helfte, en die jongman drink die ander helfte. Toe vat hulle buskruit en smeer dit in die wonde, dat daar 'n swart merk sit, wat nie verwyder kan word nie. Wanneer jy al die ou flieks gesien het, waar die cowboys en die Indiane en goed by mekaar kom, hoe het hulle mekaar gegroet? Is dit nie? Hulle het hand opgesê, hey, wat beteken dit? Wanneer die ander ou sien, hier is 'n merk, dan weet hy, hey, hierdie man het 'n bloedbroer.
En as ek jou doodmaak, gaan sy bloedbroer my kom soek. Jesus het sy lewe gegee. Halleluja. Ek het 'n bloedbroer. Sy naam is Jesus. En nadat dit gedrink het en toe het hulle elkeen 'n boom geplant, want 'n boom is nie vandag hier en môre is hy weg nie. Nee, vir jare staan daar die bome. Dis die bome van die verbond. Waar was ek nou? Iewers het iets gepraat en toe vat dit met dan. Ja. Wat die hoofman toe doen, die kaptein, na die ritueel afgehandel het, toe sê hy vir sy onderdane, hierdie is nou ons bloedbroer. Julle kan met hom handel dryf. En van daardie oomblik af, hoef Stanley se manne nie meer hulle goed op te gepas het nie. Want hy is nou my broer. Ja, good morning. Want weet het, daar was nie 'n oomblik wat verbygegaan het wat Stanley se manne nie sy goed moes oppas nie. Op die oomblik toe die hoofman sê, hy is ons bloedbroer, toe verander die omstandighede in daardie oomblik. Stanley kan sy goed op die straat los, hy kan hom 'n week los, hy kan dit 'n maand los, niemand sal hulle hand daaraan slaan nie, want hulle het geweet, die een wat sy hand daaraan slaan, breek hierdie bloedverbond, en wanneer jy die bloedverbond breek, is daar net een straf, en dit is die dood. Hierdie bloedverbond is so heilig, dat jou eie ma sou jou doodgemaak het, as jy hierdie bloedverbond breek. Jou eie vrou sou nie jou lewe geag het, as jy hierdie bloedverbond gebreek het nie. Dis hoe sterk hierdie bloedverbond is, en dit het nie gekom toe Jesus dit ingestel het nie, dit het gekom jare voor dit. Onthou toe Adam en Eva gesondig het? Wat het gebeur? Daar is 'n bokkie geslag. Met ander woorde, toe die bloedverbond al gekom. Hierdie dinge is vir ons deurgegee. Maar hoe kry ek die koninkryk van God binne in my? Ek wil vir u sê, dis deur wedergeboorte. Jy kan nie in die koninkryk ingeënt word nie. Jy moet hierin gebore word. 'n Prins en 'n prinses word uit die koning en koningin gebore. En uit hulle word daar 'n koning gekroon. Met ander woorde, dit moet in die bloedlyn wees. En hier kom ons koning, en sê, ek wil met julle 'n verbond aangaan. Hy het met Israel 'n verbond aangegaan. Hy sê vir Abraham, slag my 3 diere, 'n tortelduif en 'n jong duif, deel hulle uit mekaar, laat hulle teenoor mekaar sit. En Abraham stap tussen hierdie diere deur, hierdie offerdiere, en hy wag vir God. Die kraai het gekom, die roofvoëls het gekom om van hierdie vleis te eet, en dan jaag Abraham hulle weg. En teen die aand, toe kom daar 'n vuurvlam en beweeg tussen hierdie diere deur en verteer hulle. Dis God se bloedverbond met Abraham. En hy sê vir Moses, ek wil hê julle moet met my 'n verbond aangaan, waar al jou manspersone moet besny word, bloed moet vloei. En toe Moses dit doen, toe sluit God 'n verbond, 'n onvernietigbare verbond met Israel.
So ek wil vir u vir oggend verklaar, dat Hamas en al die ander lande kan optrek teen Israel. Al trek die hele wêreld teen Israel, sal hulle Israel nie oorweldig nie, want God, wat nie kan lieg nie, het 'n verbond met hulle gemaak. Onthou u, toe Abraham, hulle nie kon kinders hê nie, toe gee God hom 'n seun, Isak. En toe Isak ongeveer 21 jaar oud is, toe sê God vir Abraham, hy sê, ja Here, hy sê, ek wil hê jy moet Isak vat en hom gaan offer. Abraham het nie gehuiwer nie, het nie getwyfel nie, want hy weet, hierdie verbond is God. En al moet ek my seun slag, al moet ek hom brand tot as, weet ek, God is 'n waarmaker van sy woord, want hy het gesê, jy en Sara sal 'n seun hê, en sy nageslag sal baie wees. En toe Abraham Isak op die altaar sit op die berg Moria, en hy sy hand optel om Isak te slag, toe sê God, Abraham, en hy sê ja, hy sê, moenie jou hand aan jou seun slaan nie, want nou weet ek, daar is iemand op aarde, wat hierdie bloedverbond hou. En hy sê, ek sal jou seën. Wil jy weet wat seëning gee vir ons? Jy kan dit weer gaan lees in Deuteronomium 27, die vloeke en die seën. Ek gaan dit nie vanmôre vir u lees nie. Ja, God het met Abraham 'n bloedverbond gesluit. En toe kom Jesus. En hy sê, ek wil met julle 'n verbond sluit. En hy sit net voordat hy gekruisig is, sit hy met sy disippels. Hy sê, dit is my liggaam, wat vir julle gebreek word. Doen dit so dikwels, as julle by mekaar kom. Dan moet julle my vlees eet, en my bloed drink. Want dit is die verbond, wat God met jou, sit jou hand op jou bors, en hy sê, met my, aangegaan het. Die disippels het dit verstaan. Daarom kon hulle onverskrokke die strate instap. Man by die skone poort, hy's lam van geboorte af. En wat sê hulle vir hom? Hy sê, ag, gee my almos asseblief, gee my almos asseblief, gee vir my iets. En Petrus en Johannes kyk hom in die oë. Wat sê hulle vir hom? Kan nie onthou. Silwer en goud het ons nie. Dit wat jy wil hê, het ons nie. Maar dit wat jy nodig het, het ons. Want dit is die God binne in my. Dis die heerskappy binne in my. Dis niks met my te doen nie, dis hom wat binne in my is. Dis sy krag, dis sy gesag, dis sy mag, dis sy heerskappy. In die naam van Jesus, gryp hom by die hand, gee my jou hand, staan op en loop. Halleluja. Ja, dank Isak. Dank Isak. Staan op en loop. En wat gebeur? Onmiddellik
Het is nie opgetel en uit. Okay, nog bietjie, gaan nog bietjie verder, jy gaan al hoe sterker. Nee, die Bybel sê, onmiddellik. Want die God van die verbond sê, alles wat ek het, is joune. Wanneer jy dit nodig het, nie om te misbruik nie. Wanneer jy dit nodig het. En dit is wat hierdie nagmaaltafel vir jou beteken. Ek wil dit vir jou eers weer lees dan in 1 Korintiërs 11. Skryf die apostel, hy sê, want wat ek, 1 Korintiërs 11 vanaf die 23ste vers, hy sê, want wat ek van die Here ontvang het, het ek ook aan julle oorgelewer, dat die Here Jesus in die nag waarna hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my liggaam, wat vir julle gebreek. Doen dit tot my gedagtenis. En net so ook na die beker, na die ete met die woorde, hierdie is die beker in die Nuwe Testament, die nuwe verbond in my bloed. Doen dit, want so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Tot my remembrance. Remember. Met ander woorde, wat beteken remember? Hy sê, put my body back together again. Remember me. Want die lewe is in die bloed. En toe die bloed uit Jesus se liggaam uitgepers is, toe sterf hy. Laat ek net aangaan. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wyse hierdie brood eet, of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink, want wie op onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. Hierdie tafel is nie net 'n ritueel nie. Hierdie tafel herinner u en my aan die bloedverbond, die dood van Jesus Christus. En hy sê, my koninkryk is binne in julle. Toe Jesus gesterf het, was sy liggaam en bloed geskei. En nou kom hy en sê vir jou, jy het die reg om my liggaam en my bloed te verenig. Waar? Binne in my. Die koninkryk van God is binne in julle. Dit beteken, dit weer eens onderstreep, dit wat syne is myne. Wanneer ek dit nodig het, hoeveel maal het die Here nie al vir jou deurgekom in krisistye nie? Dis nie jou slimheid of jou goedheid nie. Dis hy wat sy woord gestand hou. Dis hy wat sy woord in jou laat lewe. Alles wat julle die Vader in my naam vra, alles, dit sal ek vir julle gee. Nie alles wat jy wil hê nie, alles wat jy nodig het. Want jy kan dit net eien as jy dit nodig het.
en wanneer jy dit nodig het. Daniel het ook die bloedverbond verstaan. En toe die uitspraak kom, julle mag aan niemand iets vra behalwe die koning nie. Sê, wat? O koning, ek eer jou, maar drie maal op 'n dag, dan maak hy sy venster oop na die ooste, en hy bid tot sy God. Daniel, alles wat hy het, is joune wanneer jy dit nodig het. Daniel het nie gevra, Here bewaar my nie, maar God het sê, ek is daar vir jou. Hy gooi hom in die leeukuil, die volgende môre kom die koning, sê, Daniel, was jou God in staat om jou te verlos van die leeu's? En hy hoor, mag die koning vir ewig lewe. Ja, my God was my in staat om my te red. En die koning haal hom uit, en die koning is bly, en die koning sê, maar hierdie manne wat onbeskuldig het, gooi hulle nou in. Die Bybel sê, nog voor hulle die grond getref het, het die leeu's hulle uit mekaar uitgeskeur. Kan jy nou besef, die God van die hemel, met al sy mag, al sy krag, hy wat sê, hy wat sê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Waar woon hy? Hoekom is ons baie maal so mismoedig? Weet jy wat? Want die vyand mors moet ons denke. Ons wil dit alles oordink, maar hoe kan dit waar wees? Sal dit vir my waar wees? Gaan dit vir my werk? Jy het vanmôre, en ek wil dit weer onderstreep, het jy die reg om die liggaam en die bloed binne in jou by mekaar te bring. En elke keer want hy sê, so dikwels as julle by mekaar kom, moet julle die brood eet en die beker drink. So dikwels as julle by mekaar kom, moet julle weet, waar woon ek? Ek is nie ver nie. Maar jy weet, tye, wanneer ek in 'n moeilikheid was dit as gevolg van my eie besluite wat ek geneem het. En ek het nie God geraadpleeg nie. En ek gedink het, maar die Here sal my maar hierdeur dra. Nee. Alles wat hy het is myne wanneer ek dit nodig het. Nie wanneer ek wil nie, wanneer ek my eie doen en laat dit doen nie, en maak soos ek wil nie, dan staan hy een kant en sê, nee maar goed, dan jy weet mos nou beter. Nou, kyk hoe jy hier gaan uitkom. En dan moet ons maar druipster teruggaan na hom toe sê, Here, ek is jammer, maar gelukkig, hy is 'n God wat kan vergewe. En wanneer hy vergewe, dan vergeet hy. En hy dink nooit weer daaraan nie. Hy verwyder jou sondes en jou oortredinge so ver as die ooste van die weste. Waar kom die ooste en die weste by mekaar? Nooit. Want as jy met 'n vliegtuig oos vlieg, gaan jy ooit by die weste uitkom. Oos bly altyd oos. En wes bly altyd wes. Met ander woorde, jou sonde word elke oomblik van elke dag verder van jou af weg. En hy dink nooit weer daaraan nie. Ek en jy is 'n nuwe skepsel, nie omdat ons so oulik is nie, maar omdat ons hom glo. En ek sê vanmôre weer, Here, hier staan 'n man, hy is ver van perfek af. Maar ek gaan vanmôre weer eens u liggaam en u bloed binne in my liggaam verenig. En dan verklaar ek dat u in my sal lewe.
hierdie hande, u hande is. En hierdie voete, u voete is. En hierdie lippe, u lippe is. Dat ek sal spreek wat u wil hê ek moet spreek. Dat ek hande op hulle sal hê. Nie jou dit se, dat se, wie se was ek, om nie, ek gaan jou wys nie, nee. Hande van liefde. Hande van genesing. Ek spreek dit oor jou. Is dit net vir die pastoor? Is dit net vir die hoofouderling? Is dit net vir die diakens? Is dit net vir ons pastoor Henry? Jacques, ongelukkig Dion is nou nie hier nie. Hy is bietjie af naweek, hy en Karen. Hier. Elkeen van ons. Robert, you've got the same power within you. André, jy het dieselfde krag. Hy is binne in jou. Glo jy dit vanmôre? Ek wil hê wanneer u vanmôre hierdie broodjie vat en hierdie beker drink, dan sê u, Here, ek gee u die reg. Want sien, God kan jou wil nie verander nie. Jy moet dit besluit. Ek gee u die reg om binne in my te woon. En ek gaan jou waarborg, daar gaan iets met jou gebeur. Miskien nie fisies voel nie, maar jy gaan in die week agterkom, maar ek praat nie meer soos ek gepraat het nie. My begeertes is nie meer na die wêreld nie. My begeertes is na hom. En dan sê hy vanmôre vir jou, alles wat ek het, is joune. Wanneer jy dit nodig het. Kind van God, hy het gesê, ek sal jou nie begewe en ek sal jou nie verlaat nie. Hy het gesê, kyk, ek is met jou tot aan die volëinding van die wêreld. En vanmôre sê ek vir jou, ek wil my bloedverbond weer eens met jou sny. Ek wil my bloedverbond weer eens vanmôre met jou opnuut aangaan. As jy bereid, onthou daar is vloeke en seëninge, gaan lees weer Deuteronomium 27. Ek gaan nie vanmôre al die vloeke en die seëninge uithaal nie. Die seëninge dink ek is 15 verse en dan is daar so in die 50 verse van vloeke. Gaan lees dit weer. Dan besluit jy, ek wil hom behaag. Ek gaan vanmôre, dis in jou hand, dis in jou keuse. Hy sê, as jy nie my vlees eet en my bloed drink, het jy geen deel aan my nie. Maar Here, my lewe is nie reg nie. Hy vra nie of jou lewe reg is nie. Hy vra, gee my jou hart. Gee my jou hart. Al wat jy vanmôre moet doen, sê Here, vergewe my, as daar iets in jou lewe verkeerd is. God is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Jou hande toe kom vanmôre in alle nederigheid en opregtheid, sê Here, ek gaan vanmôre 'n verbond weer eens opnuut met U aangaan. As mens mag ek U val en sal ek U moontlik val, maar U sal my nooit val nie. En ek wil dit aan die wêreld toon, dat ek het besluit, dat hy binne in my
Vader, ek eer U vanmôre. Ek dank U. Here, as U na die mens gekyk het deur die mense oë, sou U nooit U lewe gegee het vir mense wat so maklik van U afkerig word. Van mense wat so maklik verlei en mislei word. Maar Here, U het iets in ons gesien wat ons nie in onsself gesien het nie. U weet iets van ons wat ons nie van onsself weet nie. En nie geweet in ons eie krag sal ons dit nooit maak nie. Daarom sê U, ek wil in jou woon. Maar neem jy nou hierdie handeling en wanneer jy die broodjie eet en die vrug van die wynstok drink, dan sê jy weer eens vanmôre, Here, kom woon in my. Verander my, dat ek sal wees soos U is. 'n Bloedverbond wat nie vernietig kan word nie. Geen helse mag kan dit van ons af wegneem nie. Want ek leef dan in U en U leef in my. Want die koninkryk van God